OK, ek moet iets aan julle bely. Ek het twee vrouens. Wag. Voor julle enige klippe gooi, hoor eers wat gebeur het. Met Mary was dit liefde op eerste oogopslag. Sy is so goed vir my. Sy maak die lekkerste soppersoep, supersop en die beste stews in die hele Highgate. En sy is so dierbaar en ek sal altyd lief wees vir haar. Ons was dolgelukkig tot ek Barbara ontmoet. Sy het eendag in my taxi geklim en langs storie kort my gevra om met haar te trou. Ek kon nie nee sê nie. Dis so eenvoudig soos dit. Ek het twee vrouens, met albei getroud, wettiglik. Ek het twee kinders, een uit elke huwelik. 'n Dogter Wiekie met my vrou Mary en 'n seun Gavin met my vrou Barbara. Ek kan nie vir meer vra nie. Ek het 'n wonderlike gesin en 'n wonderlike gesin. Op twee verskillende plekke natuurlik. Waarvoor meer kon ek vra? Dit is net as hierdie bloody internet geswemmery, skaatsery, gebloody surfery net uit die pad uit sal bly. Ek het nog nooit 'n vaste kerel gehad nie, maar ek kry moontlik nou een. Ons is nog nie amptelik ou en meisie nie, maar wat die internet aanbetref is ons beslis 'n item. Ek's baie opgewonde, want ek gaan probeer om haar in persoon te ontmoet. Ek dink daar's iets spesiaals tussen ons, want ons het nie net gechat nie, nee. Ons het geconnect. Ek kan nie wag vir ons eerste date nie. Kom kyk hoe John Smith uit hierdie penarie kom in 'n vraeproduksie se Skaterlag Klug, My Boetie se Sussie se Ou by die Nasionale Theater van Namibië in Windhoek van 14 tot 20 September. Bespreek nou by CompuTicket groepe 2711 815 3000 of besoek myboetie.co.za.